Welkom by week 3 se klein groep video van ons reeks 8 lewegewende dissiplines. Hierdie week fokus ons in op die dissipline van vas. En nou, om te vas is 'n geestelike dissipline in sy eie reg, maar vir praktiese doeleindes praat ons hierdie week oor vas en gebed as deel van ons reeks. Sondag het ons meer ingefokus op die dissipline van gebed, so as jy dit gemis het, gaan kyk daardie preek weer op YouTube, op ons kanaal. Vandag met hierdie klein groep video gaan ons bietjie meer infokus dan op die dissipline van vas. Nou, dis natuurlik baie gepas om gebed en vas saam te hanteer, want hulle loop onlosmaaklik saam as twee geestelike dissiplines wat ons baie saam gaan beoefen. Ons kan egter die dissipline wat ons laasweek oor gepraat het, naamlik daai skrifmeditasie, kan ons ook hier byvoeg, want jy gaan baie moeilik vas en sonder om te bid en ook om op die skrif te mediteer. So as gebed en skrifmeditasie gevestig raak in ons lewens as hierdie geestelike dissiplines, gaan jy dit verseker wil begin komplementeer met die dissipline van vas. Vir baie van ons is vas 'n vreemde konsep en selfs 'n misverstaande geestelike dissipline. In vandag se samelewing is dit baie weird om te vas. Daar word wel die afgelope tyd meer oor vas gepraat, veral vir dieetredes soos intermittent fasting, maar buiten vir dieetredes is daar vandag amper 'n totale verwaarlosing van hierdie eeueoue Bybelse dissipline. En dit kan toegeskryf word aan twee redes. Eerstens as gevolg van 'n baie wettiese benadering wat in die verlede met betrekking tot hierdie dissipline van vas gevolg was, en dit het baie Christene afgesit. Maar tweedens as gevolg van die propaganda waarmee ons vandag gevoer word, dat as jy nie 3 goeie etes 'n dag eet nie, dan is jy besig om jou liggaam te beskadig. Nou, dit is natuurlik nonsens. Ons moet dus bietjie praat oor hierdie geestelike dissipline en ons moet dit her-evalueer. Nou, wat is vas? 'n Bybelse vas is die opgee van kos vir 'n bepaalde tyd vir geestelike redes. Daai is baie belangrik, vir geestelike redes. Ons kan dit ook uitbrei en ons kan ander dinge vir 'n tyd ook opgee, soos byvoorbeeld sosiale media en televisie of selfs oefen, enige stokperdjie of enige iets wat jou tyd vat, wat jy vir 'n tyd lank kan opgee. Maar dit moet iets wees wat jy gaan voel. Dit moet jou iets kos. In die plek daarvan spandeer jy dan tyd in gebed en Bybelstudie of Bybelmeditasie op soek na God self, om hom te beleef, om jouself aan hom toe te wy, en nie om sy arm te probeer draai om vir jou 'n sekere antwoord of 'n uitkoms of 'n antwoord op gebed te gee nie. Ons fokus is om hom te beleef, om hom te soek, om onsself aan hom toe te wy. Nou, hoekom vas ons? Wel, soos ek sê, vir die rede om God te aanbid, om sy koninkryk te soek, om onsself aan hom te wy en te onderwerp. Dit is nie die opgee van kos vir die eetredes nie, dis nie hoekom ons vas, dis nie hierdie geestelike dissipline nie. Dit is ook nie 'n tipe van 'n eetstaking om aandag op een of ander saak te vestig, of selfs om God se arm te draai en te sê, Here, ek vas nou en ek gaan aanhou vas totdat U vir my die antwoord gee wat ek wil hê nie. Daai amper 'n tipe van 'n eetstaking vir 'n gebedsuitkoms wat ek wil hê. Dis nie vir dit. Nee, ek ontsê my van iets wat ek wil hê, of wat ek van hou, of wat ek nodig het, vir 'n tyd om myself meer toe te wy aan God. Sy wil te soek, om sy koninkryk bo alles anders in my lewe te stel. Daarom sal vas gepaard gaan met gebed, met skrifmeditasie, soos wat ek myself voor God neerlê en soos wat ek hom regtig soek vir wie hy is. Ons kan natuurlik na baie skrifte kyk, maar ek wil vir jou enkeles uitlig rondom hierdie tema. In Lukas 4 vers 2 sien ons waar Jesus 40 dae lank deur die duiwel versoek is
en hy het niks geëet nie in daardie 40 dae nie. En toe daai dae verby is, het hy honger geword. So hierso sien ons, Jesus het vir 40 dae niks geëet nie. Hy het gevas van kos. Daniël 10 vers 3 lees ons, smaaklike spys het ek nie geëet nie, en vleis en wyn het nie in my mond gekom nie, en ek het my glad nie gesalf nie, totdat 3 volle weke om was. Hierdie is die sogenaamde Danielsvas, waar hy net groente en water geëet en gedrink het vir 3 weke, 21 dae. Dan sien ons in Ester 4 vers 16, lees ons die volgende, gaan heen, versamel al die Jode wat in Susan te vinde is, en vas julle om my ontwil. En julle moet nie eet en drink nie, 3 dae lank, nag en dag, en ook met my dienaresse sal net so vas. Ek ook en my dienaresse sal net so vas. So hierdie is 'n algehele vas van kos en water. Ons sien dit ook in tye van absolute desperaatheid. Dit gebeur nooit langer as 3 dae nie, maar dit is 'n algehele vas. Jy kan gaan kyk daar in Handelinge 9 vers 9 ook na Paulus, waar daar gesê word, hy ook so 'n algehele vas gevas het nadat hy met Jesus 'n ontmoeting gehad het op die pad van Damaskus. Nou, meestal is 'n vas 'n privaat saak tussen die individu en God. Jesus sê as jy vas, moet jy nie lang gesig rondloop nie, jy moet nie vuil wees nie, om aandag te probeer trek nie. Nee, jy moet bad, jy moet jou hare kam, dit is 'n saak tussen jou en God. Daar is egter kere waar ons lees van 'n groepsvas, byvoorbeeld in Levitikus 23 vers 27. 'n Groepsvas kan baie kere baie kragtige ervaring wees, en daarom het ons as gemeente ook al van tyd tot tyd vasweke uitgeroep, waar ons gemeente aanmoedig dat ons saam vir 'n week sal vas, of gedeeltelik van iets sal vas, of sekere dae, of dan vir die hele week sal vas, en ons self dan aan God sal toewy. Nêrens in die Bybel lees ons dat vas 'n bevel is nie. Dit beteken egter nie dat dit nie belangrik is nie. In Jesus se lering daar in Matteus hoofstuk 6 vers 16 sien ons dat Jesus aanneem dat mense vas. Ons lees, hy sê, wanneer julle vas, moenie soos die skynheiliges 'n martelaarshouding aanneem nie. So die klem is op wanneer, nie as nie. Dit was 'n algemene dissipline gewees wat nie verwaarloos moet word nie. In Jesus se tyd was dit 'n algemene dissipline wat hy aangeneem het, gebruik word deur die mense met wie hy praat. Wanneer dit by vas kom, dan kry ons nie baie praktiese wenke in die Bybel nie, maar dit is omdat dit so 'n algemene gebruik was, dat die skrywers aangeneem het, almal weet hoe om te vas, almal ken die praktiese wenke, die maatreëls, hulle hoef dit nie daar te verduidelik nie, en daarom kry ons dit nie in die Bybel nie. Vir ons vandag, wat hierdie dissipline wil beoefen, is daar egter 'n paar wenke wat jou gaan help, wat miskien in Jesus se tyd of in die Bybel se tyd algemene kennis was, maar wat ons nie vandag meer weet van nie. So 'n paar praktiese wenke wanneer dit kom by vas. Veral 'n kosvas, 'n Bybelse vas. Wanneer ons in die Bybel lees van vas, dan is dit altyd die opgee van kos gewees vir 'n bepaalde tyd, en soms van water ook en vloeistowwe. Nou, ons beveel nie aan dat jy ook van water vas nie. Drink genoeg water, vrugtesap terwyl jy vas van kos. Sny koffie uit, sny energiedrankies uit, sny gaskoeldranke uit terwyl jy vas. Nou, kom ons praat eers oor 'n 24 uur vas, en dis miskien 'n goeie plek om te begin. Indien jy nie geoefen is om te vas nie, begin met 'n 24 uur vas. Met ander woorde, jy gaan 2 etes opgee. Jy eet byvoorbeeld maandag aand jou gewone ete, en dan eet jy eers weer dinsdag aand. Alright, so jy die ontbyt en die middagete basies opgegee. Jy eet nie in daai 2 etes nie. Dan kan jy miskien aangaan na 'n 3-dag vas toe. Indien jy kan sien, en dit is 'n 72 uur vas.
So jy eet byvoorbeeld nog die Sondag aand en dan eet jy eers weer Woensdag aand. Drink genoeg water, drink genoeg vrugtesap in hierdie volledige 3-dag vas. Dan is daar ook gedeeltelike vas. Dit is 'n vas waar jy net sekere items vas, byvoorbeeld jy vas vleis of jy vas koffie. Indien jy gereeld vas, kan jy natuurlik dan ook langer vas beoefen. Ons stel voor, begin met 'n 24 uur vas, doen dan 'n 3-dag vas, en dan as jy dit 'n paar keer gedoen het, kan jy dalk kyk na 'n langer vas, 'n 5-dag vas, of selfs 'n week, en so kan dit aangaan. Of jy kan dalk kyk ook na gedeeltelike vas, waar jy vir 21 dae nie vleis eet nie, en net vrugte, groente en water. En so kan jy hierdie dissipline beginne ontdek. Nou, voor jy vas, baie belangrik, moenie groter etes as normaal eet voordat jy begin vas, omdat jy nou voel jy moet voorraad opbou nie. Dit het eintlik die teenoorgestelde uitwerking, omdat jy jou maag rek. Eet eerder kleiner porsies, 'n dag of 2 voordat jy begin vas. Begin ook koffie en suiker uitsny voordat jy begin vas, so dag of 2 of 3 voordat jy begin vas. Na jou vas, wanneer jy jou vas breek, moet ook nie dadelik 'n groot, swaar maaltyd eet nie. Eet weer eens kleiner porsies, vrugte en groente, eerder as vleis, sodat jou spysverteringsstelsel net weer aan die gang kan kom. Veral na 'n langer vas is dit nou nogal belangrik. Ander dinge om te onthou wanneer jy vas, jou liggaam kan sonder kos klaarkom. Jy het dit dalk nie geweet nie, maar hy kan. Om te vas is nie ongesond nie, tensy jou dokter weens gesondheidsprobleme vir jou so sê. So jy kan gaan uitvind, jy kan vra of, maar andersins as dit, is dit nie ongesond nie. Wanneer jy hongerpyne begin kry, is dit omdat jou maag gekondisioneer is om op sekere tye kos te kry. Jy kan nog baie lank sonder kos gaan, maar omdat dit 'n sekere tyd is waar hy is gewoond, hy kry hierdie tyd kos, is dit soos Pavlov se honde, en dan begin hy hongerpyne maak en jy wil eet. Maar jy kan jou maag ignoreer. Ignoreer jou maag, drink water en gaan aan. Wees bewus daarvan dat vas 'n geestelike oefening is. Dit is baie belangrik. Emosioneel en geestelike dinge wat diep begrawe is, sal na vore kom wanneer jy vas. Jy mag dalk meer aggressie toon, jy mag dalk meer geïrriteerd wees, jy mag dalk ongeduld beleef, bitterheid, trots, onvergifnis, daai goeters mag dalk na die oppervlakte kom. En dis nie bloot omdat jy nou honger is en jy's nou geïrriteerd nie. Dit is geestelike dinge wat gebeur wanneer ons vas. Vat dit in gebed na God toe en vra hom om jou hart aan jou te openbaar en dalk vir jou te wys wat in jou hart veroorsaak dat jy so optree of so voel, en om dit te genees. Vas maak die vlees onderdanig aan die gees, en die vlees hou nie daarvan nie, hy gaan rebelleer. In 1 Korintiërs hoofstuk 9 vers 27 sê Paulus, ek kastei my liggaam en ek maak dit diensbaar. Vas is deel daarvan, om die liggaam te kastei en diensbaar te maak. Hy is nie die baas nie. My gees is in beheer van my lewe. Spandeer meer tyd aan gebed, afsondering en skrifmeditasie tydens hierdie vastye. In die tye wat jy sou eet, of sou oefen, of sou TV kyk, maar ook elke keer as jy honger voel, of op sosiale media wou gaan, dan gaan spandeer jy tyd in gebed, of jy mediteer op die woord, jy sonder jouself af. Het gaan nie net oor die vas van iets nie, dit wat jy wegvat nie, dit gaan ook oor die soeke na God, dit wat jy bysit in daardie tye. Onthou dat ons in week 1 gesê het dat die hart agter die geestelike dissiplines is 'n honger na God, 'n soeke en 'n verlange na God, soos wat 'n wildsbok smag na water. So kom ons raak prakties.
Soos met die ander dissiplines moet 'n mens ook leer om te vas. Klein treetjies voordat ons hardloop. So begin eers in die week met 'n 24 uur gedeeltelike vas. Dit beteken jy gee 2 etes op. Jy sal byvoorbeeld, soos ek sê, vanaand aandete eet en dan weer môre aand eet jy eers weer. Drink water, drink vars vrugtesappe tydens jou vas. Terwyl jy vas, baie belangrik om op jou ingesteldheid, die ingesteldheid van jou hart te let. Uitwendig sal jy aangaan met jou gewone dagtake, maar innerlik sal jy konstant besig wees om met God te praat en te kommunikeer en te bid. Jy sal waarskynlik hongerpyne beleef voordat die vas klaar is, maar onthou, dis nie werklike honger nie, dis net jou maag wat gewoond is om kos te kry, soos 'n stout kind wat bederf is. Net soos met 'n kind moet jy nie ingee nie, jy moet jou liggaam dissiplineer. Jy is meester oor jou vlees, jy's nie slaaf nie. Drink water, soos ek sê, dit help 'n bietjie met daai hongerpyne en gaan aan. Gebruik daai tye wat jy sou eet om te bid, om Bybel te lees, om te mediteer. Onthou net die mense wat moet weet dat jy vas, hoef te weet. Eindig jou vas met 'n ligte ete en danksegging vir dit wat die Here in jou lewe gedoen het tydens hierdie tyd. Indien jy weens mediese redes nie kan vas van kos nie, byvoorbeeld diabetes of hartkwale of swangerskap, kan jy wel op ander maniere ook vas. So moenie dit net van die tafel af verwyder nie. Kyk of jy kan byvoorbeeld van die volgende dinge opgee vir 'n tyd: TV, sosiale media, jou selfoon, koffie, lekkernye, om by mense te gaan kuier en so voorts. Nou, hier is 'n paar vrae wat ek wil hê jy dan nou moet bespreek, of julle as groep kan nou bespreek, of jy as individu moet bietjie oordink as jy dit dalk alleen hierdie video gekyk het, wanneer dit kom by vas. Die eerste vraag is, het jy dalk 'n weerstand teen die idee van vas? Kan jy dit dalk oorweeg om daai weerstand te herëvalueer? So, hoekom wil jy nie vas nie? Wat is daar in jou wat skop teen dit, en wil jy dit nie dalk herëvalueer nie? So, praat 'n bietjie daaroor. As daar so iets is, noem dit, want dit is dalk vir iemand anders ook so. En dan kan ons daaroor gesels. Die tweede vraag: wat staan vir jou uit as 'n doelwit van vas? Dit wat ons hier oor gepraat het jy dalk iets gehoor wat die doelwit van vas is? En hoe sal jy dit verwoord? En dan derdens, indien jy al gevas het, beskryf dit kortliks aan die groep en wat dit vir jou beteken het. Deel so 'n bietjie jou ervaring van vas, indien jy het, en miskien help dit om iemand anders te motiveer en te bemoedig. Ek sien baie uit om weer volgende week tyd met jou te spandeer. As jy hierdie week gaan probeer om hierdie dissipline te beoefen en om klein treetjies in hierdie rigting te gee, baie sterkte en mag jy die Here se seën werklik beleef. Tot volgende week.